My naam is Izaan Reyneke en ek is 'n omroeper. Ek bied 'n gesinsprogram aan by Maluti 97.1 FM. Ons is in die Oos-Vrystaat reeks en ons is gebaseer in Bethlehem. Ja. Ja, dit is op 'n maandagoggend van 9 tot 12. Dit raak vir my partykeer bietjie lank, want jy moet, vir my voel dit 'n mens moet nie te lank gesels aan een nie. So ek sit maar baie musiek, lekker musiek in. Ek hou daarvan om my musiek te kies volgens my tema baie keer. Opbouend en lekker. Maar baie van my onderwerpe is dinge wat 'n alledaagse gesin vandag raak. Selfmoord onder tieners, matriekvakansie, waar gaan jou kind? Weet jy wat gebeur? Wat is die opsies na matriek as jy nie kan studeer nie? Wat is die prosedure in skole op die oomblik met byvoorbeeld seksuele opvoeding onder ouderdomme en wanneer begin jy? Partykeer het ons sommer lekker dinge soos ek het kinders ingekry wat kom sê wat se vrae hulle vir ouers wil vra. Wat wil hulle weet by ons bietjie vir 'n slag. So ja, daar's baie wye onderwerpe wat 'n mens kan dek. Ek het onder andere ook al met ouer mense gepraat, oumas en oupas, gekyk wat is die rol van oumas en oupas in vandag se lewe? Is dit nog belangrik? Wil mense nog ouma en oupa in hulle lewe hê? En veral in die lig van immigrasie van gesinne wat so wyd verspreid is oor die wêreld. So ja, net die tema van my program is, die naam is Ligtoring. En dit is naar aanleiding van 'n lied wat ek ook gesing het van 'n vriendin wat dit geskryf het, Zanda Trout. So dit gaan oor om 'n ligtoring te wees vir jou gesin en vir jou kinders en in 'n baken vir jou gemeenskap, want die integriteit van 'n volk of die krag van 'n volk is afhanklik van die krag en die integriteit van 'n gesin. En dit is reguit vrae en reguit antwoorde oor gesinne. Ja. Ek dink uit my ervaring, meeste wat ek opgetel het, meeste van my gaste is baie op hulle senuwees. Hulle dink dit is hierdie groot ding om op die radio te kom en dit is ook, maar ons wat al gewoond is aan die mikrofoon, sien dit nie so nie. So ek dink wat ek vir gaste kan sê wat onderhoude kom voer op 'n radioprogram is dat hulle net hulle self rustig moet, is nou Engels compose, hulle moet kalm bly, hulle moet rustig wees, hulle moet hulle self wees en vir my is die lekkerste onderhoud net om eerlik te wees en om soos die geselsie gaan, items op te tel en daaroor te gesels. Dit is natuurlik baie belangrik om voorbereid te wees. So as iemand jou bel en sê kom praat net met my oor enige iets, moenie dit aanvaar nie. Sê gee asseblief vir my 'n riglyn waaroor ek kan praat. Ek vra altyd vir my gaste of hulle nie 'n paar vrae kan neerskryf vir my en vir my e-pos voor die tyd. Laat ek voorbereid is op waarmee hulle gemaklik is om te antwoord. En dan kan ek my onderwerp rondom hulle vrae ook bou. Ja. So ek dink kalmte en voorbereiding. Dat ek regtig met die hulp van so 'n tipe seminar 'n goeie omroeper kan wees. Want ek het nie die agtergrond gehad nie en ek het nie die ervaring gehad nie. En dit mens gooi jouself maar bietjie in die diep kant in. Maar dit is vir my so insiggewend gewees en dit is vir my lekker om te sien dat dit 'n opwindende rigting is om in te wees. Ek is Izaan en Afrikaans is vir my onmisbaar. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.